Vir my was het, ons het getrek van Kimberley af, hierna die goudvelde toe, en ons het een kerk gesoek waar ons kon thuis voel en weet wat ons weet, die woord verkondig, die waarheid verkondig en waar die gees actief is. Ja, vir my was het die balans wat ons gesoek het tussen die geestelike belewing wat mense in die kerk het en in die woord. So die suiwer verkondiging van die woord, dit was vir ons belangrik. Ons het op uitnodiging van mense wat die wat lidmate van die ligwys was op uitnodiging na erediens toe gekom en ons het na daai erediens het ons besluit that's where we want to be. Dit is waar ons wil wees. Dit is waar ons die woord ontvang, dis waar die woord ingang in ons hart te kry. In ons vorige kerk was ons so selgroepie, baie hegte selgroepie saam en ons het begin om na die Bybelstudies hier by Lighuis te kom en dit was so amazing, hulle het ons is so geestelik opgebou en in die woord en alles en toe het ek en Jan besluit ons hier aansluit. Die rede dat ons Lighuis toe gekom het, ons was nie meer regtig gelukkig in die gemeente waar ons was nie. Ons was op soek na meer, ons wou meer betrokke wees, ons het nie regtig, was nie regtig baie betrokke, nie geleentheid gehad om baie betrokke te wees by die vorige gemeente. Toe Lighuis begin het, was daar een groot opgewondenheid en welkom. Allemaal het gepraat daarvan en daar was een groot opleving. Allemaal het geweet, daar is iets aan die gang. En ons as gesin het behoefte gehad aan lewe en die Heilige Gees opleving. En ons het gegaan en ons het daar geblei. En deur die jare het dit regtig, daar was so een groot mense is, dit was soos in die gemeente van Handelinge. Mense is bygevoeg, tot bekering gekom, bygevoeg, gedoop en opgewonde. Almal was opgewonde oor wat die Here doen. Ek onthou spesifiek toe Lighuis beweeg het van die ou van der Beek Cycles na die Spaarse gebouw toe, wat al die kinders, al die families, al die ouders, het is allemaal wat klaargemaak het met werk, het saamgegaan en saam die kerk, jene die verhoog gedoen, ek het my pa die verhoog gebouw, en die kinders het werke gekry, allemaal het dit gedoen, en dit was een 2 weke proces wat allemaal saam goeders gedoen het. En dit was alles, ons by ou Lighuis was gats gewees en al daai wat, jy weet, dit was altyd iets, daar was altyd iets vir die kinders, jy weet, om te doen. En in ou Lighuis was die jong mense altyd na kerk by ons, ons het die koeksisters en die tee gesponsor. So hulle was altyd daar gewees. Daar was altyd, dit was altyd aan die gang. Dit was amper 'n leefstyl gewees. So, dit is altyd wat ons geweet het, wat ons doen en dit is altyd lekker gemaak. Was jy weet en dan is het Lighuis. Die reis van die tyd, ja, altyd leuk. My pa was altyd in die muziek betrokke, so hy het al ons kinders probeer betrek met die muziek, so dit was amper verpligtend gewees, Werner het op een stadium dromme gespeel, ja. Christian het gesing, so dit, hy is vandag nou oor see, so ek, en ja, dit was maar soos Werner sê, een leefstyl gewees, so mens, had my pa die Bybelstudies gedoen, die nuwe Christene oriëntering, in die nuwe lidmate en ons het baie by mekaar gekuier, die gemeente onder mekaar en baie huisgroepe gehad en ons het as kinders ook aan die slaap geraak by die huisgroepe en huiswerk gedoen en alles, so dit was maar alles so in een gemeng, maar dit was baie lekker gewees. Ja, ek dink die gevoel van familie. Jy het die hele tyd hierdie familiegevoel by Lighuis. Jy voel jy hoort, jy voel jy is deel, om betrokke te wees. Dis alles deel van die familiegevoel. Ja, ek dink is die gemeenskap van die gelowiges. Dis my is die lekkerste oggend hier aan te kom met mense te gesels, mense wat jy dalk nie gesien het nie. En dan van die begin af het was lekker om betrokke te wees. Vroeger was ek by die praise and worship en nou later dan by die kinderbediening so. Dit is een van die dinge wat ons hier hou, en ja, dit is lekker, dit is die groote. Die waarheid van die woord, as een mens hoor, dit wat verkondig word, kom uit die woord uit, die waarheid van die woord is, al wat maak dat ek hier geblei het.
Ons het geblei, want ons het die woord wat verkondig is daai tyd, is suiwer woord, echte woord, uit die Bybel uit. En ons het later, een paar jaar later, het ons besluit, ons gaan die gemeente gaan ons eie plek van aanbidding bou. En ons was baie opgewonde geweest om deel te wees, om hierdie gebouw wat ons vandaag het, deel te wees van die oprichting en die bouw van die eie plek van aanbidding. Ons was baie gelukkig, ons het onmiddellik betrokken geraak, ek het betrokken geraak in die muziekbediening van die begin af, saam met Dawie Naudee en Roy en Trudy Klaak. En ons was net baie gelukkig, ons hele gesin het ingeskakel by 'n omgeegroep, ons was net baie gelukkig en ons het baie geleer. Ons het heeltemal ons perspektief oor kerk het heeltemal verander. Voel ek mense thuis gevoel. Lighuis was daardie jare en is vandag nog 'n veilige hawe vir ons as gesin en ek dink vir die hele gemeenskap, vir almal wat hier behoort. Voel veilig, die woord word suiwer verkondig en die waarheid word verkondig. Die boodskap van die kruis is sentraal en so mense thuis gevoel. Voel nog steeds thuis. Die woord wat ons hier hoor en dit wat ons hier leer by Lighuis, dit was deur al die jare so en is steeds so, kan ons uitdra om 'n getuienis te wees waar jy gaan. Om saaitjies te saai en om vir mense iets te beteken. Dit is toch wat 'n mens graag wil doen. En ons sê dankie vir jou, John, dat jy die stokkie aangevat het en dat jy vir ons dieselfde doen. Ons is dankbaar daarvoor. Ons is regtig dankbaar dat toe Andrei weggegaan het, dat Lighuis nie plat geval het en dat ons iemand soos jy gekry het wat kon aangaan. En die Bybelskool was vir my geweldig. Ek het geweldig baie geleer in Bybelskool. Die omgeegroepe, ons omgeegroepe was close groepe geweest. Ons het vir mekaar regtig omgegee, was lief vir mekaar. Die musiekbediening het my geweldig laat, ek wil amper sê, uit my dop uit laat kry. Dit het heeltemal en laat my forceer in die musiekbediening en ek het nie gaan volunteer vir musiekbediening nie. Hulle het my in dit in forceer en op die ouend was dit vir my. En ons evangeliedienste wat ons in die vroeë jare gehou het, in die Ferry Meyersaal het ons een keer 'n kwartaal evangelisasiedienste in die Ferry Meyersaal gehou, dan sit daai plek gepak. Dit was net vir ons amazing. Ons het heeltemal anders betrokke geraak en opgetree as wat ons ooit by enige vorige gemeente was. Is dat ons hierso by die Lighuis, die leraars wat die woord hierso bedien, eg en suiwer uit die woord uitbedien, uit die skrif uitbedien word? Ek wil sê dat met elke boodskap, as ek hier uitgaan, dan weet ek is in die sendingveld van die wêreld. En dat my getuienis en my lewe val sal wys dat ek aan Christus behoort. En ja, en ek het gegroei. Ons groei nog elke keer met elke boodskap wat jy. Vir my is dit hoe getrou die Here is. Dit meeste van die goeders wat ons al gedoen het en betrokke geraak het, weet ons het, ek gaan nou terug weer gaan na die kinderbediening toe. Hoe getrou die Here die kinders stuur, hoe ons getalle gegroei het en weet wat, ons het vir hom vertrou, ons het gebid daaroor en dit gebeur en dit is vir my wonderlik om dit te weet en te sien dat die Here is getrou en hy versorg ons. Ja, ek dink vir my is mens kyk waar Lighuis vandaan gekom het. Die vertroue wat in die Here gestel is en dat hy ons nie teleerstel nie en dat Lighuis deur al die jare gegroei het en dat ons nou is waar ons is. Vandag wil ek gesels bietjie met julle oor 'n woordjie wat in Afrikaans nie so groot impak altyd het nie. In Engels is dit die woord honor. In Afrikaans is dit die woord eer. Nou die probleem is, in Afrikaans leer ons gewoonlik ons kinders om eerder die woord respek te gebruik. Dat jy respek moet hê vir jou ouers.
Maar oorspronkelijk dan weet ons, het is eintlik moet ons een eer hê in ons hart, honoring your parents, het moet een eer hê teenoor ander mense. En ek wil hê ons moet bietjie fokus op die woordje. Nou, as ek dink aan hierdie hele concept van eer, of respect teenoor jou ouers, die eerste ding wat ek gedink het, is ek was op een stadium in die laerskool geweest. Kan julle dit glo? Daar was so fase geweest in my lewe. Maar ultimately was ek en my ma besig om huis toe te ry, en ek sit toe voor. Nou, ek weet tussen my broer en ek was het altyd een fight wie voor sit, maar een ding wat ek weet is, daai dag het ek voorgesit. En ek sal het nooit vergeet nie, ek het so kort, lekker kort Pietie broekie aangehad, en is lekker gespeel by die school, en is kalvoete en alles. En op pad huis toe, toe ons so in ons straat inkom, kan ek so deur die, soos ek deur die pre-cons kyk, so hulle het sulke gaatjies ingaat, sien ek my stiefpa stap toe so lank hek toe, om die hek te gaan oopmaak vir ons nou, wat nou naby in die huis is. En met die wat ek dit sien, sê my ma, Jean, sal jy net gaan vir ons die hek oopmaak? En ek sê vir haar, nee, ek sal nie. Net want ek weet, my stiefpa is op pad. En ek, my woorde was nog nie ordentlik uit my hand, my mond uit nie. My ma trek weg, maar sy klap vir my, met haar plat hand, op my bobeen, so hier in my binnenbeen, maar sy klap vir hom, sy sê, jy sal nie so met my praat nie. Wie van julle het al gedoen of gebeleef? Daai type, jy word geklap as jy so stellig maak. Natuurlijk was het vir my ongelooflik seer, en ek besef my hele plan met my stiefpa wat daar is en klaar die hek oopmaak, hy het toe heeltemal gebackfire in die proces, maar ultimately is het dit, ons leer om respect te toon. Maar ultimately is daar een woord wat dieper lê, wat vir God super belangrijk is, en dit is die woord eer. En ek wil een paar minute gebruik om net vir ons net bietjie hierdie woord vast te maak in ons harte. En as jy jou Bybel het, wil ek jy moet saam met my blaai na die boek Romeine toe. Hy sê, as broers en susters in Godse huisgesin, moet julle mekaar in liefde koester, en voor in die ry staan om mekaar met respek te hanteer. Nou, die woordkie respect, ek het nou gesê, ons hou daarvan om die woord respect te gebruik, maar die oorspronkelike Griekse woord wat daar gebruik word, en ek sê dit veel op die skerm, is timai. Timai beteken om te eer. Ons moet mekaar eer. Daar's 'n gewig wat aan eer lê. Hy sê, ek en jy moet voor in die ry staan, wanneer het kom by mekaar eer. Ek en jy moet voor in die ry staan. Ons moet reg wees, ons moet gereed wees in ons harte om mekaar te eer. Nou, in die Ou Testament het God baie meer blatant opgetree teenoor sonde. Ek dink nie ons besef wat het Jesus gedoen aan die kruis vir ons nie. As jy net besef hoe intens God was en is teenoor sonde, sou ek en jy baie minder in die moeilikheid wou gewees het. Maar as gevolg van Jesus' genade, as gevolg van wat Jesus in die kruis gedoen het, het ons nie die vaagste benul hoe God eintlik voel oor genade nie. En ons drie stories wat rondom hierdie woordjie eer is, wat ek net vir julle wil net weer van bewus maak. Genesis 9, hef nie so toe te gaan nie. Genesis 9 is die story net nadat Noag van die ark afgekom het. So jylle allemaal ken die story, ek meen ons allemaal ken die story van dat ons groot geword het. Noag bou hierdie massive groot boot, omdat die Here gesê dit gaan reën. En jy moet verstaan, voor daai stadium het daar nog nooit reën plaasgevind op hierdie aarde nie. En toe sê God, Noag, dit gaan reën. Die concept van reën was vreemd. Die concept van 'n boot bou, wat so groot was, is vreemd. Maar uiteindelik, na hierdie hele journey, toe hierdie boot uiteindelik tot op stilstand kom, en hierdie allemaal klim weer uit, en ons weer land, die eerste ding wat Noag doen, is hy drink homself paralytiek. Ok, dis die eerste ding is, soos, yes, hier's drywe, hier's son, kom ons drink. Ok, dis tyd vir wyn. En dan wat gebeur is, dan sien jy sy een seun stap in die tent in, toe sy pa nou goed geketie is. Al lê sy pa, kaal gat, uitgepaas in die tent, en sy seun Gam stap in, en sien sy boude. Dis pretty much wat gebeur, en hy stap in, en hy sien sy pa, en die eerste ding wat hy doen, is hy draai om, en hy gaan vertel sy broers van die situasie. Hy vertel sy broers oor hoe snaaks dit is. En dan sien jy, dat Noag vloek vir Gam.
Hy het 'n vloek oor sy seun uitgespreek as gevolg van dit. Intens. Dis baie intens. Dis iets wat ons vandag, ek meen vandag sit jy daai goed op TikTok. Daai tyd was daar 'n konsekwensie gewees wat gegaan het saam met dit. Nog 'n storie wat plaasgevind het tussen dis in Numeri 12. Op 'n stadium trou Moses met 'n vrou wat 'n baie donker vel het. En vir hulle was dit vreemd geweest, want in die wette staan dat jy mag net met die Israeliet trou, en hier gaan Moses en hy breek die wet. En nou begin sy twee siblings, sy broer en sy suster begin moan. En Numeri 12, dan sien jy hoe begin hulle, en hulle sê, maar God praat nie net deur Moses nie, hy praat deur ons ook. En hulle begin vir Moses sleg sê, dat op 'n stadium stop God en hy roep hulle al drie by mekaar en hy sê, kom julle al drie by die tabernakel by mekaar. En hy trap vir Aaron en vir Miriam vas. En hy sê, omdat julle dit gedoen het, tref hy vir Miriam net daar uit met melaatsheid. Pah, spierwit, al julle liggaam, spierwit van melaatsheid. Want hy sê, want Moses is die nederigste ou wat bestaan. Ek praat met Moses van aangesig tot aangesig en dis wat julle van Moses sê. En toe Miriam wit uitslaan van melaatsheid, toe skrik Aaron homself in 'n nuwe bloedgroep in. Hy soos asseblief net nie vir my nie, asseblief net nie vir my nie. En dan gaan Moses en hy smeek met die Here en hy sê, Here, maar asseblief, vat dit weg van Miriam af. En die Here sê, as 'n pa op sy kind spoeg, daai spoeg op jou kind, want jou kind het jou disrespekteer, hy het nie eer getoon nie, dan word jy vir 7 dae onrein verklaar. En hy sê, vir 7 dae sal Miriam so loop, en sy sal onrein verklaar word, omdat sy gepraat het teenoor jou. Dis die gewig van om nie te eer nie. Natuurlik, een van die snaakste stories vir my, ek dink nie ek sou snaaks wees as ek daar was nie, maar dis een van die stories wat jy nie baie van bewus is nie, maar 2 Konings 2, is daar op 'n stadium, nou om vir jou die idee te gee, Elia, 'n profeet, het nou 'n jong profeet onder sy vlerk ingeneem, en hy is besig om hom op te lei, want Elia gaan uiteindelik nou weggaan na die Here toe gaan. So, sy tyd is naby, en hy is besig om met die jong profeet nou op te train, en uiteindelik is hulle besig op hulle journey, en daar kom 'n klomp klein kinders, en hulle spot vir Elia, omdat hy bless is. Hulle spot hom. Jou kaalkop! Gaan lees dit. Hy sê, en toe vervloek hy hulle, dat daar 2 bere uit die berg uitkom, en oor die 40 van hierdie kinders doodgemaak het, omdat hulle sê, jou kaalkop! Hoe intens is dit nie? En story op story op story, bewys vir jou een ding, daar's iets in God se hart, dat ek en jy eer moet bewys aan die mense wat om ons is. En terwyl ek en jy 'n studie gaan doen, as jy nou moet gaan sit en jy moet nou jouself vra, maar wie is dit wat ek nou moet gaan vereer, dan gaan jy begin sien wat se stories kom maar uit. Maar nie net in die Ou Testament nie, beleef gou wat gebeur met Jesus. Nou, as jy jou Bybel het, blaai vir my na Markus 6 toe. Markus 6, Markus 5 gee vir jou 'n indikasie van Jesus se bediening, sy wonderwerke, wat hy gedoen het. Die einde van Markus 5 het hy nou net klein dogtertjie lewendig gemaak. Dogtertjie was dood gewees, Jesus gaan, hy tel haar in die hand op en hy sê, staan op. En hierdie dogtertjie wat dood is, word lewendig. Dis Markus 5 eindig so, en dan begin ons Markus 6. Markus 6 vers 1, hy sê, Jesus het uit daardie omgewing vertrek en met sy disippels in Nasaret aangekom, waar hy groot geword het. Op die Sabbat het hy in die sinagoge met onderrig begin. Baie van sy toehoorders was heeltemal uit die veld geslaan. Hulle het gevra, waarvan dan kry hy al hierdie dinge, hierdie besondere wysheid en die buitengewone krag om sulke wonders te verrig? Hy is toch maar net 'n blote timmerman, die seun van Maria en die broer van Jakobus, Josef, Judas en Simon. En sy susters woon hier onder ons. Hulle het ernstig aanstoot geneem aan sy optrede.
Toe sê Jesus vir hulle, 'n profeet word oral geëer behalwe in sy tuisdorp en deur sy familie en sy gesin. Vers 5, vanweë hulle vyhandigheid kon hy daar in Nazareth geen besondere wondere verrig nie, behalwe dat hy sy hande op 'n paar siekes gesit het en hulle gesond gemaak het. Hy was absoluut verstom oor hulle ongeloof. Hy sê hierso, omdat hulle hom nie geëer het nie, kon Jesus nie wondere, groot wonderwerke gedoen het daar nie. Nou, ons is besig met in die studie van Johannes. Nou, ons weet dat oralste, elke liewe boek wat jy gaan lees, in die eerste vier boeke, sien jy wonderwerk op wonderwerk op wonderwerk. Daar is niks wonderwerke te kort vir Jesus nie. Jesus, Seun van God, is God. En hier kom en hy sê, as gevolg van hulle, oneer. Die Griekse woord, en ek sit om vir julle, is atimos, dis om sonder eer aan iemand op te bring. Dis, hulle het geen eer in hulle harte gehad vir hom nie. Hy sê, as gevolg van dit, kon hy nie wonderwerke doen nie. Nie sy ability nie, die feit dat hulle so was, dat hulle niks van dit sou kon aanvaar nie. Hier is die grootste beginsel wat ek en jy moet verstaan. As jy nie eer kan toon teenoor iemand anders nie, beroof jy jouself. Jy beroof jouself. Sien, ons is baie keer op die perspektief waar ons sê, ek sal eer toon teenoor iemand, as hy eerbaar optree. As iemand eerbaar leef, as hy 'n goeie lewe leef, as hy mense met respek hanteer, as hy 'n goeie mens is, dan sal ek hom eer. Maar daar is 'n verskil tussen respek en eer. Respek gee jy vir iemand wat goed is in wat hulle doen. Respek word gegee aan iemand, maak nie saak of hy die grootste bobbejaan onder die son is nie, as hy goed is in sy werk, dan het 'n mens respek vir hom. Jy het respek, jy hoef nie noodwendig te hou van die persoon nie, maar jy het respek vir wat hulle doen. Eer is 'n toestand van jou hart. Eer is 'n plek waar jy gaan kom en jy eer iemand, nie vir wat hulle doen nie, maar vir wie hulle is. Jy eer iemand vir wie hulle is. En dan as ek en jy gaan kyk, en ons gaan kyk nou 'n bietjie deur die Bybel, ons gaan doen 'n studie, en sê, in watse areas moet ek mense eer? Watse vier areas? Die Bybel gee vir my en vir jou vier areas waar ons mense moet eer. En ek sit hulle gou vinnig vir jou. Jy moet jou ouers eer. Jy moet die in autoriteit eer, jy moet jou geestelike leiers eer, en jy moet God eer. Dis die vier areas wat jy, so as ons kom en ons praat met ons ouers, dis een van die mees bekendste verse wat ons ken, Exodus 20 vers 12, as jy weet, jy het groot geword, dis een van die Big Ten, die 10 gebooie, eer jou vader en jou moeder. En dit is die enigste gebod, en jy kan nou daar gaan kyk, is die enigste ene wat hy sê, en jy sal 'n lang lewe hê. As jy jou ouers eer. Daar's goeie goeders wat hierdie inhou. Ek kan onthou toe ek groot geword het, dit was vir my makliker gewees om eer te betoon teenoor my ma, want toe ons baie klein was, toe is my ouers geskei. Nou, as 'n kind het my regte pa nie 'n baie groot rol in my lewe gespeel nie, my stiefpa was amazing gewees, my ma was amazing gewees, en dit is as gevolg van hulle, dat ek vandag die Here dien. Hulle het ons regtig waar met goeie waardes groot gemaak, nie dat ons meeste van die tyd geluister het nie, maar hulle het hulle beste getraai om ons goeie waardes te leer, wat ons eers later toe vasgesteek het in ons harte. Maar in my hart, toe ek groot geword het, was daar hierdie leemte in my hart, omdat my regte pa nooit regtig betrokke was nie. En maak nie saak wat ek gedoen het nie, of maak nie saak wat ek gewonder het nie, dit het nooit regtig verander nie. Ek dink my verhouding het so paar jaar voor my pa se dood, het dit weer bietjie verbeter, maar my pa het nooit regtig dieselfde diepspore getrap in my lewe soos het my ma gedoen het nie. En eendag toe kom ek tot op die besef, ek kan vir die res van my lewe kan ek kwaad wees vir wie hy was en wat hy gedoen het. En toe sê die Here vir my een ding, Jean, eer jou pa vir een ding, as nie was vir hom nie, het jy nie lewe gehad. Sien, eer vir jou ouers beteken nie dat jou ouers noodwendig alles reg gedoen het nie. Ons baie van julle wat vandag hier so sit en sê, "Jesus, my ma of my pa was so ongelooflik erg geweest." En dan wil ek vir jou sê, eer
Jy hoef nie noodwendig een fan te wees van wie hulle was en wat hulle gedoen. Jy hoef nie goed te keer wat hulle gedoen het, maar eer hulle at least net vir een ding. As dit nie was vir hulle nie, was jy nie hier vandag nie, het jy nie Godse genade beleef soos wat jy doen nie. Eer jou vader en jou moeder. En dan die tweede ding wat hy vir ons sê is eer. Eer die in autoriteit. Nou hier is nie lekker om te hoor nie. Vir alles het kom by jou baas. Jou baas is regtig nie nice nie. Nou kom ek sê vir allemaal wat hierso vandag baase is. Ek weet jou werkers like jou nie, maar dis okay. Dis okay. Ons spreek nou vir hulle. So jy kan nou terugsit, ons spreek nou vir al die ouwens. Okay? Eer die wat in autoriteit is bo jou. Dis deel van Godse roeping. Dis deel van wat ons moet doen. En in teendeel, Romeine 13 trap hy op ons allemaal sy tone. Van hem praat hy van eer die regering wat oor jou aangestel is. Huh? Huh? Daar trap ek nou op allemaal sy tone. Dis moeilik. Dis moeilik om iemand te eer, wat as jy gaan kyk na hulle, dan is hulle onregverdig. Dis moeilik om na mense te kyk en te kan sê, is my die ouens is besig om my in te doen. Maar toch is het Godse hart om te sê, moenie hulle eer vir wat hulle doen, nie eer hulle vir wie hulle is. Hulle is geskep in my beeld. Eer hulle vir dit. Op een stadium kom David in 1 Samuel 24 en hy vlug weg van Saul. Saul was elke nou en dan kens gewees. Dan is David bezig om op een harp te speel, en as hy weer kyk, dan word hy met een spies gegooi. En hierdie ou vlug, elke keer is hy nou en dan, en dink hy, jees my, gaan dit nou net regmaak, en dan moet hy weer vlug, want Saul het al sy varkies verloor. En op een stadium sit hy in een grot, en hy is bezig om weg te kruip. En hy, kan jy glo, wie stap in hierdie grot in? Die eindste Saul. Saul weet nie, hy is daar nie. Hy kom in, hy gebruik die grot as 'n lavatory, en in die proses kom David, en hy sluip agter Saul in, en hy sny net 'n stukkie van sy kleed af, en hy gaan staan weer terug. En toe Saul uitstap, toe stap David uit, en hy sê vir hom, koning, vandag kon ek jou doodgemaak het, en hy wys vir my lappie. Weet jy dat waar is David skuldig? David, wat niks verkeerd gedoen het, hy voel skuldig dat hy selfs Saul se kleed gesny het. Hy voel skuldig want hy het iets gedoen aan iemand wat oor hom aangestel is. Daar is 'n beginsel vir eer. Gaan skrol bietjie terug na al jou WhatsApps wat jy gestuur het oor die regering. Gaan kyk ons hoe goed vaar ons allemaal op hierdie ding. Gaan kyk bietjie wat het jy gesê van die ouens wat bo jou aangestel is. En dan moet toe ek en jy dalk partykeer stop en ons moet sê, Jesus Here, maar ek is jammer want ek is besig om dit te mis. Ek is dalk besig om die pot mis te sit. Eer die wat in autoriteit bo jou aangestel is. Dan die derde ding wat hy sê is, hy sê eer jou geestelike leiers. En weet jy het meeste van ons het groot geword in die kerk. Meeste van ons was in 'n sonndagskool gewees waar hulle jou die basiese beginsels geleer het oor wat gaan aan in die Bybel. En jy het jou lewe geleef met daai inligting en nooit geworry oor die mense wat die opoffering gedoen het om dit vir jou te leer nie. Jy weet dat die volunteers by Lighuis is die ouens wat inhardloop as die res van julle uithardloop. Dis die ouens wat insit, die ekstra tyd, die ekstra moeite, die laat aande, die uitwerk om seker te maak dat wanneer mense instap in hierdie gemeente en dat ons alles in ons vermoë doen, dat jy geestelik hier uit gaan stap en bevoegd voel om hierdie wêreld aan te pak. Eer die mense wat geestelik tyd en energie inspandeer in jou lewe. Was op daardie stadium voor ek Lighuis begin het, was ek NG predikant gewees van die Goldfields Reform Congregation. Dit was die Engelstalige gemeente Welkom. En toe het al meer en meer Afrikaanse mense die kerk begin bywoon en die predikante van die Ring het later begin voel, maar dit is nie meer 'n Engelstalige gemeente nie, dit is nou Afrikaanse mense wat na Engelstalige gemeente toe kom.
En toe op 'n ringsitting, 1993, het hulle die gemeente gesluit, Kilsoos Reform Congregation, omdat hulle gevoel het dat dit voldoen nie meer aan die visie wat die synode gehad het met die gemeente. En ek het op baie stadium gevoel, ek moet nie betrokken raak in hierdie goed, hierdie probleem tussen ringe en synode nie, en ek het toe bedank. In 1993 as predikant van die EG Kerk, en as lidmaat van die EG Kerk, as gevolg van hierdie dispuut wat toe bestaan het tussen synode en ring, want het kon op hofsaak afgeloop het, en ek wou dit nie gehad het. En toe het die 40-50 lidmate wat van Guildfields Reform Congregation daar was, vir my gevra of ek nie kan sien of miskien een gemeente te begin, een onafhanklike gemeente, wat ek nooit aan gedink het nie, nie gedroom af. En ja, die 2 Mei 1993 het ons vir die laaste keer by mekaar gekom daar in Langerhout as NG Kerk. En al 40 lidmate van die NG Kerk het daai Sondag bedank. En toe het ons die 9 Mei het ons dan daar by mekaar gekom in Langerhout as Lighuis Jesus bediening. Dit was die eerste Sondag wat ons toe nou as Lighuis by mekaar gekom. En al meer en meer mense het gekom na ons as Lighuis, wat 'n onafhanklike gemeente was, wat toe nou onder geen kerkverband of geen kerkverband gehad het nie. En die mense het al meer en meer geword, soveel so dat die gebou te klein geword het. En ek het toe 'n beleid gehad, en dit was my visie. Ek belê nie in geboue nie, ek belê in mense. En daarom het ek glad nie 'n bouprogram op my agenda gehad nie. Ek wou nie 'n kerk bou nie. En toe het dit gebeur dat regtig baie baie mense gekom het. Ons het elke Sondag met 'n chock-en-block vol kerk gesit. En ons het teen ons kerkmure begin vasgroei. Verstaan? So mense het later gesê ons sal die kerk, want mense het gekom en ons die kerk vol. Dan draai hulle om en gaan na huis toe of wat ook al. En toe het die leierskap of die koördineerders, die gemeentekoördineerders en die gemeente vir my gevra, dit word nou tyd vir 'n kerkgebou. En of ons dit moet doen, en hulle wys toe my op papier dat ons op daai stadium soveel huur betaal vir die gebou waar ons is, want hulle lampos het elke jaar die huur opgeskryf, dat ons daai geld liewerste in 'n eie gebou kan belê. En toe het ons die kerk, die gebou, die grond die oorkant gekoop, waar die kerk nou gebou is. Maar hierdie grond was van die laaste grond wat nog op sy gesit is vir kerkgebou. Ons het toe gekoop die grond teen 'n baie baie, kan jy die prys onthou nie, maar dit was eintlik amper niks wat die kerk grond vir gekoop het. En van toe af het ons nou maar net fases, ons het 'n staalkonstruksie gekoop hier van 'n bilpark, want ons wou 'n staalkonstruksie oprig, en dan die staalkonstruksie sou ons dan nou maar weet toebou. En toe het ons netlik probleme gehad om die planne goed te keer, want die man wat met daai goed werk wou weer 'n klomp geld hê om ons ons planne goed te keer in die stadsraad, wat ek geweier het. Gesê ek gaan dit nie betaal nie, ek gaan nie omkoopgeld betaal nie, hier is die planne, ons wil dit goed keer, ons wil bou. En ons is hier op gebou eintlik op myn pilare wat onder ons kerk is, wat skuif, wat beweeg. En die ingenieur moes dan die staal so insit, ons moes geweldig het ontklipping gereed. Hier was tonne klippe in hierdie kerk in gerei, juist vir daai doel van die skuif van die fondasie, dat daar nie verskriklike bars en die goeders gaan gebeur. Ons het eintlik meer tyd spandeer aan die fondasie as enigiets anders. En toe het ons dit gedoen. Ons het elke fase het ons gebou afgeteken deur al 3, want ons kry die planne nie goed gekeer. En ons moet bou, verstaan jy? En ons moet bou soos ons geld kry, want ons het gebou en besluit ons gaan nie skuld maak. Ons gaan alles kontant koop. En ons het ook alles kontant. En ons gaan net plaaslike mense gebruik.
En toen het ons die fases gebouw afgeteken, en toen die gebouw klaar is, en hy het hoeveel keer die plannen laat wegraak, en goed op stokjes gezet, en dit het ook wegraak, en toen die gebouw klaar is, toen gaan ek, en toen sê, die gebouw is gebouw, en toen sê die gemeente, ons aan die plek afbreek. En toen het ek die leer voor hom gesit, en gesê, hier is die leer. Al die fases is afgeteken, door al hierdie mense, en ook die, ook julle bouinspekteur, het afgeteken. So hierdie gebouw is afgeteken, fase vir fase. Daar is niks gedoen volgens, nie, wat nie volgens regulasie is. En hy het gesien, hy is in die hoek gedryf, en het ons planne goedgekeur. So die kerk is toe ingewy, het ons het jare gevat om die kerk klaar te bou. En ons gebouw is afgeteken met planne wat goedgekeur is in die stadsraad. En dit was die die letterlijke beginjare, en ons het in die plek begin op een stadium sonder matte, maar net het plafonne, mense het die plafonne toe later stuk vir stuk gekoop, jy weet, mense het gekoop die plafon, en ons het dit in, en daar wonderwerke gebeur, totale wonderwerke, goed geld en goed wat gekom het van plekke wat ons nie eens weet nie, en toe die laaste werkelijke groot wonderwerk, was die matte, ek het daar rondgestap en oud ingerui met sy kar, en het gesê, Engels zou sê, I'm not a Christian, maar ek het een goeie saak gedoen met die myne, en ek het gesê, ek gaan iets goeds doen met die geld, en toe kom ek hier af, ek toch hier, is ek iets nodig, en toe vraag my, wat ek nodig, toe sê, is dit geen matte nie, en het die matte van die kerk, het op daardie stadium gesê, gaan bestel het, ek betaalde, en dit was maar die beginjare, die die lidmate het maar net al meer en meer geword en uiteindelik het die gemeente eintlik sy plek gekry in die dorp en ek dink ons is al meer en meer aanvaar omdat ons beleid was dat ons gaan nooit lidmate afrokkel van ander kerke nie. Ek het nooit iemand afrokkel van enige kerk nie. En ons moet ons identiteit kry. Want onthou nou, ek is 'n NG predikant. En daar is baie pinkster mense wat saam gekom het. En tussen hierdie kerke moes ons nou vir ons sê, gaan ons meer pinkster toe beweeg, of gaan ons meer gereformeerd of NG kerk, jy weet, gereformeerd beweeg, of wat gaan ons doen? So, toe het ons eindelijk lyk my op die plek beweeg, dat ons eindelijk een kerk met die eie identiteit gehad het, nie pinkster nie, nie NG nie, ons eie identiteit. Liggeis, Jesus bediening, daarmee wil ek afsluit die eerste deel, en Jesus bediening het vir ons beteken dat hierdie gemeente sal altyd die bediening van Jesus hê, wat bestaan uit bekering, en dat genesing van siel, gees en liggaam, en die derde, dat ons altyd ook mense sal bevry van dit wat hulle bind en vashou, want dit was Jesus' bediening van die begin af, en ons het hierdie bediening, was altyd ons identiteit, wat mense toe later aanvaar het, en so het ons uiteindelik gegroei, tot waar ek dan nou en ek afgetree het. Dit was maar die begin van die gemeente, van kort. Ek dink my boodskap aan die gemeente is die volgende. Lighuis, Jesus bediening, het hier baie moeilike tye gegaan, omdat daar een tyd was wat hierdie dorp finansieel baie swaar begin kry het. Toe ek hier gekom het, was hier oorvloed van geld, oorvloed van werk, oorvloed van alles, en dit het verander. Mense het swaar gekry, mense het begin arm word, daar is mense wat nie meer kos gehad, en toe het Lighuis een baken van hoop geword in die dorp. Julle gaan nog steeds daarmee voort, kospakkies, ek onthou dit, hoeveel kospakkies is hier, en mense is gehelp, en daarom wil ek maar net sê, Lighuis, julle is een baken van hoop in die dorp, en ek dink ons allemaal weet dat ons nou in hierdie tyd hoop nodiger het as ooit van tevore. Ek is besig
met een theologische boek wat door Moltmann geschreven is, The Theology of Hope, wat een ongelooflijke rol speelt in mijn leven. En als Lighuis een baker van hoop wil blij, vooral na COVID en met die weerkracht wat nu aan die gang is en ons mensen verschrikkelijk zwaar krijgen, soek hulle hoop. Sonder hoop gaan ons mense dit nie maak in ons land. En as Lighuis 'n baken van hoop kan bly, dan is daar net hierdie vyf goed wat hulle moet aan vashou. Hulle moet vashou aan God wat homself openbaar het as Vader, Seun en Heilige Gees. Daarom moet hulle vashou. Daar's predikante, teoloë wat dit nie meer aanvaar nie en hulle kerk is het doodgeloop en sal doodloop. Want die mense hoop kom van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En dan moet Lighuis, Jesus bediening, baken van hoop, moet hulle vashou vashou aan Jesus, wat God kon openbaar het as een God van liefde en genade en God van omgee. Want daar was, soos ons allemaal weet, een tyd wat God een beeld geword het in die kerk van iemand wat kwaad is en kwaai is en wat straf en wat net daar is om vir jou te vertel hoe sleg is jy. En dit het, Jesus het het totaal verander. En die mense het hierdie God het hulle nodig als ooit van tevore. Een God van liefde. God van genade. En een God wat omgee. En dit het Jesus kom doen. En ek dink, hieraan moet Lighuis vashou. Aan hierdie Jesus wat God so ook openbaar het. En dan natuurlijk moet die gemeente vashou aan die woord. En dat die woord met waarheid verkondig sal word. Daar is baie hier, baie strome rondom die woord van God, dit weet ons allemaal. Maar die kerk moet vashou aan een woord wat met waarheid verkondig word. Nie met valsheid nie, en nie met storiekies nie, maar met waarheid. Want mense, want die waarheid maak jou vry. En dan moet hulle vashou aan een opgestane levende Jesus wat weer gaan terugkom. En sonder hierdie boodskap, een Maranatha boodskap, Jesus kom weer, gaan mense nie hoop hê nie. En gaan mense hoop verloor. En dan het die kerk sy plek verloor. En gaan die plek nooit weer terugkry nie. En dan wil ek my afsluit soos ek in hierdie gemeente hoeveel keer afgesluit het. Dienste, wil ek afsluit met die groet van 2 Korintiërs 13 vers 13, mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met hierdie gemeente wees en bly totdat Jesus kom. Nee, het was net maar verschrikkelijk lekker om die kinderbediening te doen. En ons het soeke oulike leidsters gehad en ons het soeke oulike goed gedoen. Ons het baie keer opgetree in die kerk en concert gehou en opvoeringkies gehou. En jy weet, Kersfees, ek weet, een keer het ons donkies gekry. Toe is met die donkies in die kerk ingekom en gehoop in die bolie nie op die... En dan is die hele ding so opgevoer en dit, die kinders het vreselijk die kinderkleterkerk geniet. Dit was vir hulle baie lekker, ons het probeer om vir hulle baie visueel en actueel te maak, dat hulle weet Jesus leef, hy is werkelijk. En jy kan enige tyd met hom praat, hy hoor jou en enige probleem met hom deel, jy weet. So ek glo, daai ding sal altyd in hulle koppies vast, die liefde van Jesus en die lekker goed wat ons gedoen het. So,
dit is nou een beetje jammer aan Roos en daar is net ou oomies en tannies so. Ek trek maar vir die voeltjies in die oggend. Onthou, Jesus is baie lief vir julle en dat julle eindelijk sy wit broodjies is en dat hulle moet asseblief mooi luister wat hulle moet doen en gehoorsaam wees aan die woord van die Here en weet het daar liefde is, hulle is geliefd, jy weet. Liefde is vir my net verskriklik belangrik dat hulle weet hulle is spesiaal. Dit is wat ek al die jare vir hulle probeer leer het. Dat die kinders, Jesus sê dat die kinders na my toe kom. Hy was een absolute kindervriend en hy is nou nog een kindervriend en hy moet vasthou. Dit is my baie. So ek wil fijn, rarig uit my hart uit. Kom ons gee lekker hande klap. Ek dink vir Dominee André, wie hulle was as mense. Ek dink hulle het 'n ongelooflike groot rol gespeel. Ek dink in die gemeenskap. Deerlighuis. Ons wil rarig baie dankie sê vir hulle. Dan die laaste ding wat ek mee wil afsluit, en dis die rede hoekom ons hier is. Ons kan praat oor baie goeders en ons kan celebrate, maar dis, as dit nie vir God se genade was nie, was Lighuis nie hier nie. Geen persoon kan enigszins sê, maar het was ek gewees wat hierdie gemeente gebou het. Van die begin af was hierdie gemeente gewees, gebaseer gewees op die Here se genade wat so goed is. En dis hoekom ons vierde punt is om God te eer. God te eer vir wie hy is. Vir wat hy gedoen het in ons lewens, ten spyte van hoe moeilik het partykeer raak, ten spyte van wat se challenges ons ervaar, moet ek en jy God eer vir wie hy is. En as ek en jy dit wil prakties doen, die woord leer vir ons drie areas, drie maniere hoe ek en jy God eer. Die eerste ene is ons eer God met wat ons gee. Nou ek weet, meeste van die tyd het die mens hierdie ding wat jy sê, ja, maar die kerk soek net geld. Ek sê vandag vir jou, Spreuke 3 vers 9 sê, as jy gee, dan eer jy God met wat jy het. Het gaan nie oor 'n instansie nie, het gaan oor jou hartstoestand teenoor God. Die volgende manier hoe ek en jy God eer, is dit wat jy doen met jou liggaam. Jou liggaam is 'n tempel, jou liggaam verheerlik God. Die manier hoe jy jouself bestuur, verheerlik jy God. Jy gee eer aan God, jou skepper. Die een wat sy asem in jou ingeblaas het en gesê het, maar jy is nou my beeld. Ek en jy eer God in ons liggaam. En dan die derde manier hoe ek en jy God eer, is deur aanbidding. Deur op 'n plek te kom waar ek net die Here se naam net sê, Here, maar ek wil U verheerlik, deur musiek, deur kuns, deur wat ook al die geval mag wees. Deur aanbidding vir God. Eer ek en jy vir God. En vanoggend wil ek en jy gaan ons nagmaal gebruik. En ons gaan dit doen juist met een ding in ons hart. As dit nie was vir Jesus aan daai kruis nie, het Lighuis nie bestaan nie, het lewens nie verander nie, het ons nie hoop gehad nie. Die rede hoekom ek en jy hier is die kruis. Is God se genade wat uitgestort is oor 'n mensdom wat so verlore was in sy sonde. En in dit vir ons aan die kruis gesterf het. Here, in hierdie oomblik kom ons, Here, en ons draai ons fokus na U toe. Here, mag ons U eer. Mag ons U verheerlik, Here, met ons liggaam en met dit wat ons gee, Here, met ons aanbidding, Here, en mag ons vandag celebrate. Mag ons vreugde, mag ons vier, mag ons so opgewonde raak in ons harte, Here, oor wat U gedoen het aan daai kruis. Nie net dat U gesterf het, Here, maar dat U opgestaan het. Dat U lewe, dat U vir ons lewe gegee het as gevolg van dat U die finale offer was. Wat gesterf het vir sonde, vir ons tekortkominge. Dankie, Here, vir U genade in ons lewe en ons loof U daarvoor. In Jesus naam. Amen.